Goeiedag, hoop dit gaan goed met almal van julle. Ek kondig met opgewondenheid aan ons vrouekamp in Strandfontein volgende naweek by die VCSV kampterrein by die Weskus en ons gesels oor creating healthy boundaries. So ek is baie opgewonde om julle te nooi om almal saam met ons te kom kuier en te leer oor gesonde grense. Ek sê altyd gesonde grense, die kursus het vir my my lewe gered. Een van die hooftemas van boundaries is taking responsibility for yourself is healthy. Taking responsibility for another adult is destructive. So ek vlieg af volgende week en ek het 'n kar gehuur en ek ry op tot daarbo by julle en ek is baie opgewonde om dan daai naweek saam met julle te kuier. En die kostes is as jy op jou eie plek slaap en jy woon net die kursus by en jy mis ontbyt, is dit 1450. En as jy al eet, saam ontbyt eet en al die eetes eet, 5 eetes saam met 'n geskenksak en al die kursusinligting, 1650. En as jy daar oorslaap, is dit 1950. So ek hoop ek sien jou daar, skryf nog in, ons het nog plek. Daar iemand het ook borge begin gee, so as daar mense is wat nie die volle bedrag kan bekostig nie, kan ons vir jou 'n R500 borg gee. So ek hoop jy kom in, skryf in, vul jou inskrywingsvorm in, e-pos dit na laurentia@mweb.co.za en dan sien ek julle volgende naweek. Moenie hierdie kamp mis nie, dit is amazing. Dit gaan jou lewe verander, dit gaan jou emosioneel gesond maak. Jy gaan nie dieselfde mens wees na hierdie naweek nie. So ek sien julle volgende. Onthou, boundaries is a God idea. So mens besef nie hoeveel van hierdie inligting weet ons nie. Hierdie healthy boundaries gaan jou verhouding met jou lewensmaat, met jou kinders en almal om jou gaan dit kan herstel. Ek sien julle volgende naweek. Skryf nog in. Hoop ek sien jou daar. Bye.